Baie welkom by nog 'n aflewering van Piet Ronel Gesels. In die volgende paar weke gaan ek vir julle die volle vertoning van 'n blom in elke vrou se bekendstelling die 11de Junie 2021 deel. In hierdie episode gaan ons in die seisoen somer begin en ons sal in die herfst aangaan volgende week. Kyk ook uit vir ons hierdie naweek in Kleinbraak met 'n besondere show en wanneer ons terug is by die museum in Artspace 17 Desember. Baie welkom. Ek wil graag vir julle agtergrond gee oor die projek so in Augustus laas jaar. Toe sê 'n vriend vir my, skuif nou 'n slag uit agter die klavier. En wat van 'n viool? Ja, hy sit hy. So het ons begin gesels oor hierdie projek en daarom wil ek vir julle, ons vanaand staan ons bekend die verhoogproduksie, maar dit is 'n beweging, is meer as net 'n verhoogproduksie. Die teks is gedeeltelik gebaseer rondom die skrywer Martine Maree se gedigte en lewensverhaal wat op 'n baie jong ouderdom oorlede is. In haar herinnering is die Cordes Trust gebore wat ook bekend was as Martine Maree se gedenktrust. In 2020 met die eerste Grendeltuig het ek op julle paar online produksies vir Fanny Maree van Cordes Trust gedoen en ek het diep onder die indruk van haar verhaal en haar werk gekom. Sy was 'n ongelooflike skrywer wat op baie jong ouderdom oorlede is en toevallig ook vir Johan geken het. Dit is interessant hoe die dinge by mekaar uitkom. Ek wil dit so beskrywer. Haar suiwer hart en kristalhelder geskrifte wat in trefkrag bly staan ook lank na haar dood, het soos 'n spreekwoordelike saadjie in die grond geval en suiwer inspirasie gevorm vir so baie mense. Steeds nou, soveel jare later, ek dink dit is die grootste liefde wat daar is. Dit is ook die grootste erfenis. Die teks is vervleg met my eie stories, seisoene en musiek so ver terug soos my studentejare wat nooit vir produksies gebruik is nie en nou in plek omval het, soos die heel al draai. Toonsettings is geïnspireerd byvoorbeeld deur voorstelle soos Christy Herbs, actrice, wat vir my blootgestel het aan 'n Tsonga-vertaling onder andere, deur Antjie Krog van Ek sal sing van Afrika, ons doen dit vir julle vanaand. En dan is dit verder vervleg met die wonderlike woorde van die Flora se geheime taal van my dien Swart, wat vanaand hier is. Baie welkom my dien, al die pad van die Kaap af. Baie lekker om jou ETS te kaaf, ons hand op te sien, waar jy sit. Baie dankie. Op aanbeveling van Ernst van Jaarsvat, baie bekende tuinbouwkundige, en hy ook was ook 'n invloed op die teks. Nou, ek baie vereenvoudig oor jou boek, my dien. Vertel die geskiedenis van ons plantename en erfenis en hoe volksname baie keer langer staan as enige wetenskaplike name, juist die gewone dinge in die lewe wat as kultuurskatte gevier word. So, daar's heel wat insette in wat ek daar gelees het. Dankie vir jou mooi boek. Dit is 'n vreeslike ligte opsomming van dit en iets om te gaan ondersoek. Ook vir jou het ek 'n geskenk, 'n boek van my dien, Martine Maree, jy maak my goed deurmekaar, wat Fanny spesiaal gestuur het. So, saam met talle gesprekke met die groenplante aktivist Jan Orendaal, wat nou net daar links van ons sit. Jan, steek hand op. Green for Life Suid-Afrika. As Jan sy sin kry, plant ons elke dag 'n boom. Hy is van mening, ons is beneek, want ons het nie genoeg skade weer nie. Hy het 'n punt beet. Ek en Jan het baie gesprekke gehad, hy het my aan Adams weer voorgestel. En ja, so saam met hom en al die gesprekke dan ook saam met Alta Scott van Die Blare Blommekens, wat ook die decor en verrassingselemente van die verhoog gedoen het, het ons gekom waar ons is vanavond hierdie teks. Dan het ek verskeie venote wat saam met my in hierdie projek is, entrepreneurs, allemaal te sien op my webtuiste, pietronelbaard.com. Paar van hulle sit aan die ander kant van Charlebel Mushrooms, eintlik Charlebel Foodies Delight, Lynette en Charlene, ek het julle so ontmoet, maar ook allerhande pamflette van die ander venote. Nou ek en die orkes, sonder versuim, Franco Engelbrecht op piano, klavier daar. Hy is maar mooi spil, maar applaus te verdien. En dan Lelani van der Walt, ach, ek bedoel van der Merwe, op cello. Dankie. Eindelijk vir jou lis, want toe ons al so end in het, toe sê sy, nou het julle vir my. En dan natuurlijk Johan Engelbrecht op viool, percussie en gitaar. Hy is een rechte delicious monster, ons is baie lief.
Daar story kan ek net privaat na die tyd vir julle vertel, gelukkig, ja. Nou ja, ons gaan die land toer en ons gaan baie, hier is die eerste een van hierdie vertonings, ons hoop om werkelijk op die webtuiste nog entrepreneurs, nog interessante, opwindende mense daar te dokumenteer, baie is, as die plankundiges van ouds ons plantenlewe opgeskryf het. Van hierdie venotiese produkte is vanavond hier te sien, in 'n beweging wat ons noem, 'n blom in elke vrou. Baie welkom. Righto, is julle reg? Welkom in die somer. Prachtige applaus, baie dankie. Ek kry die gehoor op die applaus. Ek het 'n baie stoute vriend wat alles vir my gesê het. Hy praat van die kaal gat godin van binne in natuurlijk. Toe sê ek vir hom, jy mag nie dit sê nie, ek gaan dit sing en aan te vertoon. Ons story begin in die somer, met die lied van 'n blom in volle kleur, helder. Een dans van oerdanse voor vier, warm somersvieren. Ek dans,
soos 'n juffrukkie roer by die nag, wat slegs in die aand die wind kan vul met blomme geur en soete, soete smake. Soos welkom 'n braaivleis vuur in die somerskemer uur, so kom steek ek 'n vuur aan in jou vanaand. Kom roep jou nader, kom nooi jou gul, om saam met my voluit te lewe, solank ons het het om te lewe. Kom ons droom vandag, ons plek vir ons sterre, en draai hulle in sonstrale toe. Ons kon ons self in die wolke toe, en glij plank by reenboog af. Kom ons gesels met die veekies, gaan ry op seeperkies, bou vir ons 'n towermat. Ons gaan braai marshmallows op die maan, verf gisters bont, reig hulle in vir krale. Kom ons droom vandag, ons plek vir ons sterre, en draai hulle in sonstrale toe. Ons kokon ons self in die wolke toe, en glij plank by reenboog af. Met die veekies gaan ry op seeperkies, wil vir ons een tovermat. Ons gaan braai marshmallows op die maan, verf gistersbond, reig hulle in vir krale. Droom vandag, ons pluk vir ons sterre, en draai hulle in sonstrale toe. Ons drink die see leeg, en gaan bou skilderye in die lug. Kom ons droom vandag. Ons het oor die eeuwe ons voeling met die natuur verloor. Ons kyk en luister nie genoegsaam hoe die natuur met ons praat nie. Op ons vraag antwoord nie. Ons raak nie stil en luister nie. Ons plant nie genoegsaam aan nie. En toch is blomme en plante steeds die simboliese taal wat ons bedoel wanneer ons het vir mekaar gee. Is plante ons taal van liefde of nie? Die digter stel dit so. Offer. Jy het my getoer, my vervorm tot 'n bloeisel en 'n afodil in jou oop hande. Maar agterna het jy my verdrink, my aan vergeet geoffer en jou towerstokkie in jou hande toegevou. MUZIEK
See breek branders in jou oë. Sterre dans oor jou gesels. Jy's wit sand met pynappelsap. Gedigte en sonsambrele. Verlang ek laat nog. Jy's my beertjie. Die kunstmuseum en wit skade wees oor bondelsand. Jy is die raam om my skildery en die strale rondom my son. Die aanhalingstekens voor gedigte en die onderstreepte versies in my Strandiens Bybel. Breek branders in jou oor. Sterre dans oor jou gesels. Jy's wit sand met pynappelsap. Gedigte en sonsambrele. Verlang ek laat nog. Jy's my beertjie. Kunstmuseum en wit skade wees oor bondelsand. Die raam om my skilderij, die strale rondom my son, die aanhalingstekens voor gedigte en die onderstreepte versies in my Strandiens Bybel. In jou oor, sterre dans oor jou gesels. Baie dankie. Die liedjie se naam is Johan en ek het gedink is oorspronklik vir Johan geskryf. Hy sê dit is die wêreld al altyd 'n beter plek is omdat hy daarin is. Ons sing vanaand 'n ode aan die godin Flora wat 'n baie beskeie godin was. En verhef is omdat sy tog so gaaf was om haar naam te leen vir die ganse plantekoninkryk. Die hartseerste ding wat sekerlik ooit met 'n blom kan gebeur, is dat dit nie kans kry om te blom nie. Ons almal verdien 'n somer. Al is die soelaande verkieslik bo die hitte van die dag. Die digter stel dit so. Jasmijn. Die son reik na jasmijn en met jou verf God my. Pluk vir my afodille en brand hulle op jou ashoop. Think they can understand. Sometimes in my life I know it won't seem very long. I just hope that there will be someone who can listen to my song. I know it's wrong, but I'll sing my song. I feel
just hope that there will be someone who can listen to my song. Sometimes in my life I need someone to hold my hand, and sometimes I just need someone who think they can understand. I know it's wrong, we'll sing my song when I'm finally, finally gone. I think it's bad, and I know it's sad. Kees van 'n blom in elke vrou. Kom sy die jaar af saam met ons waar ons het begin het met 'n baie, baie speciale cover show wat ons vir jou aanbied saterdagmiddag. Ons het baie mooi nieuwe goed voorberei van die ou gunstelinge en ons maak reg om 17 December te gaan speel by die museum. Hierdie saterdag in Kleinbrak Rivier vertel ons jou meer daarvan. En ons deel met jou skone klanke uit ons harte uit. Met heerlijke, heerlijke craft gins en wood-fired pizzas en een ongelooflijke uitzicht op die vlaktes van Kleinbrak Rivier, die blauw lig rondom ons. Ek gaan hierdie ervaring wees wat jy nie mis. En dis net die manier om jou uit te gaan. Beskou dit as ons geskenk vir jou voor die seisoen volkome met ons bosvat. Hierdie skone klanke sal terug in Kleinbrak Rivier met Frank Engelbrecht op klavier. Johan Engelbrecht op viool, perkussie en gitaar. Lelani van der Merwe op cello. En ek, het jou nou baard. We spreek nou met Chris in 082-713-5082. En onthou op jou kalender, die sit vir die seisoen. Op Blommenbaan Vrouw, in die Dias Museum, Artspace, 17 December.